hier. Jy dink hy wat jy vroeger oorgekom het. Sê jy ding, is nog niks. Nog niks. Hoor jy my? Jy lag op my kop. Ek bly dit praat met jou. Maar baby, ek is jammer. Ek is baie jammer. Maar ek dink seker gaan ek jammer kry. Nee, ek jong. Kom. Vanessa, kom hier. John, wat is het nou weer? Ik zie Tess en Andrew Betlee alweer hier langzaam. Nee, dit kan niet zo gaan. Ai, weet je, kan ik hier maar hier omgaan nie, om te loop kijk wat gaan daar. Gaan vragen mag niet zeker. Ja, wacht, kom, gaan goed. Ja, ik ga doen. Zeker. Hallo. Jy kom vrug gedierig hier goed. Ek wonder kom jy ooit versekering na toe. Ek is moeg vir julle. Kom, gaan sommer my huis uit. Gaan uit. Gaan uit. Jy hoor wat ek sê, gaan uit. Gaan uit. Ha, wag eers. Ek het net 'n bietjie seker gekom vra. Hoekom ras jy op my? Nee man. Julle is baie vol stories. En ek het mos gesê gaan uit. Gaan uit my huis uit. Gaan net uit. Nee, ek het mos gesê jy moet op my ras. Waarvanaf kom dit nou? Nie, ek net 'n bietjie seker gekom vra, maar toe hou jy nou vir hoe so daai mens en jy tjag vir my uit. Nee, kom, jy hoor nie, ek sê gaan uit met die sê. Gaan nie. Ah, nee, hier is nie. Nee, nee, ek is jou buurvrou. Hoe kom jy nou nou? Ai. Ek gaan. Jy moet nou mense lewe eie en jy praat te verder. Jy praat te verder. Gaan uit. Nee, jy kan dit nie glo nie. Ek glo dit. Dis moef ek julle en jy kom hier by my huis. Gaan. Jy moet dit weer by my huis kom hier. Ek sal my sê, jy kom praat. Jy seker by my want so is jy wil stories. Jy kom weer hierdie en ons praat ook nie weer met mekaar. Nee, nou weet jy wat? Jy hou te verhoogmoedig. Jy moet net my lewe bly. Jy weet jy se lewe agteruit gaan want jy hou my net op. Die is my vierhoeke die. Ek maak soos ek wil is my man. Jy gaan nie vir my sê en jy moet minder ek sê ek moet net my lewe by vier eens. Nou vir my het los. Hoek. Stres man van hoorskap. Sal hier kind aan al vir my so onstel toe. Hey, my mens is aan my lewe. En Andrew, kei, Andrew, vir jou. Sê ek ook is nog nie klaar met jou nie. Hulle van my skoupaarte. Maar as ek en jy vanaand, jy gaan sien. En ek hoop jy klaar gemaak, by die vloer en die kombuis. Nee, bra, jy sal nie verstaan nie. Jy gaan die dinge erger maak, man. Los, man. Wat sal ek jy verstaan? Jy sal dit laat ek leliker seer kry. As jy my seer, dan gaan ek meer verstaan. Nee, kom!
Ek hoef vir hom onderkleren, toiletries en ek onderhou hom. Ja, maar dit maak jy saak wat jy die man koop en dit sê, dit geen vir jou die recht dat jy met die man so treat elke keer. En jy wil hoor wat jy die man gekoop het. Jy is die vrouw mens en jy is die man is die man en jy sal die man luister. Hoor jy vir my, ja? Hoor jy? Ek is moe vir die ding wat jy die man so slecht treat. Het sal jou lastig weten wat jy die man so slecht treat. Andrew, baby, ga jy nou niks sê nie. Andrew, jy hoor praat die man van my. Mano, asruit, staan terug. Ek is die man in die huis, mens. Waar wat jy sê? Jy, nie Andrew, baby, nie. Nie Andrew, baby, nie. Jy weet jy vir my geplaat die slan. En jy wat treat, sê niks. Want al die met jou respect, al die met jou, jy is skoon gemaakt. Jy moet nooit gesê nie. Sê blaat die man nie. Ga dat nooit weer doen, van mijn dag af. Ek trek een lijn, hoort jy van my? Hoort jy van my? Ga dat nooit weer doen, jy gaat nooit weer die ding recht krijgen. Heel die maak in my nie. Hoor jy? Ek mogen trek een lijn. Genoeg, dat jy my water is mogen vertrappen. Sê, ja, dat gaat nooit weer blaat op hier in die huisie. Als jy dat jy gaan weer, wees die blaat die man hier zo. Sê, maar jongens, die laatste. Ek is die man, en jy is die vrouw. Jy gaan dat met jou kop beginnen krijgen. Jammer, jy het leeg gemaakt. Jy is die man en ek is die vrou.